Right, is jy op soek na 'n lekker medium dik olie sonneblom kultivar? SNK 270 is dalk net die een vir jou. Ons is hier by Excelsior Boeredag. Darius gaan my 'n bietjie meer vertel. Darius, hoe lyk dit? Goed hier, Tjoep. Nee, wat doodstil, rustig. Okay, ons is nou hier in Excelsior area. Ons het hom nou al reg deurgekap, nee, van Lichtenburg, Bethlehem, die hele lot. Ja. So ons is nou meer sentraal Vrystaat, nê. Nee. Yes. Verduidelik my gou, SNK 270 nommer 1, wat is hierdie sonneblom en hoe pas hy in my boerderypakkie in? Okay, ja, so Tjoep, hierdie kultivar wat ons vandag hier in het, ons het ongelukkig nou net die een in. Die proef is bietjie laat geplant en ons het nou nie genoeg saad toe hier na die einde van die seisoen gehad nie, maar dis ook 'n lekker probleem om te hê. Tjoepie, 270 is 'n nuwe kultivar wat ingekom het by ons. Dit is 'n medium na medium lang kultivar. Yes. Hy is so 64 tot 68 dae tot blom en dan so 135 tot 145 dae tot fisiologies ryp. Baie goeie siektepakket. Ek dink hier in hierdie proef, dis ook nou moeilik vir mense om te kyk, maar ek dink ook ooglopend van ons kultivars, dit word ook nie verskriklik lank nie. Ja, ek wil nou net sê, want kyk, hierdie een wat hier langs in is, hy het nou so redelik langer as hierdie ene, nê? Ja, ek dink ons gemiddeld is maar so tussen 1.7 na 1.9. Dit is nie 'n verskriklike hoë sonneblom nie en ag, ek dink vir ons is daar ook baie voordele wat 'n ou kan noem op dit. Want ek meen, omval is dan nou een van hulle, dink ek, nê? Yes, definitief. Kyk, hierdie goed se stamme is ordentlik dik, nê? Ja, nee, hy het 'n baie goeie raam, 270, fenotipies is 'n baie mooi plant, mooi groot blare, baie lekker dik stam. En is 'n gesonde plant. Ek dink dit is wat vir ons ook dit baie lekker maak. Want kyk, hier's actually al 'n bietjie halskade wat hier deur is ook, nê? Ja, nee, dit kan jy sien. Baie, en ek meen maar op die koppe self, hulle lyk regtig mooi, hoor. Ja, nee, ek dink 'n mens kan nie die weer bestel nie. Ek weet soos ons ook hier loop sakke ouma lekker weg in die land. As julle gewonder het, nee, kyk hoe lyk dit daarso. So ja, ek dink wat ook vir ons lekker is hierso, of wat kan ek sê wat my argument staaf deur te sê dat die plant 'n lekker sterk plant is dit het verskriklik baie gereën en hier's baie erge winde ook hierdeur en die plante staan nog steeds. Jy kan nie sien dat hier enigstens plante in die rye staan wat of plante wat in die ry lê nie of wat val nie. So ek is dit help daarom net my argument om te sê dat die dik stam en die korter plant help. En sê vir my, hoe lyk die opbrengs op hulle oor die algemeen? Tjoepie, sover hierdie jaar moet ek vir jou sê, ons is baie opgewonde. Die opbrengs lyk baie goed, die olies lyk baie goed. Uit die aard van die saak wag ons nog vir 'n klompie olieresultate. Dit was ook bygesê 'n baie goeie jaar. So ek dink om te kyk wat het die olie en die opbrengs met mekaar te doen en wat was die korrelasie met mekaar gaan baie interessant wees hierdie jaar. Right, so 'n lekker medium groeier. Jy weet daai ene wat jy nou net, as jy nou klaar daai eerste reën gemis het, stamp jy hierdie ouetjie hierso. En hy maak 'n ordentlike kop en wat olie gewys, hulle gaan nie tot en met 50%, né? Ja, ons het hom al daar gekry. 50% op die olie. So dan kan jy nog daai premie en daai goed ook kry. So linkie bo of hier onder, beperkte saad beskikbaar. Jy moet roer.